Daar's 'n gaatjie in die deur. Kyk mamma, daar is 'n gaatjie in die deur. Is dit 'n gaatjie vir 'n muisie? Ja, roep grootsus uit. En hoe maak die muisie wanneer hy binne is? Vra mamma. Piep, piep, piep. Hy kruip en hy spring. Jy is reg. In die aand loer hy eers deur die venster om te kyk of die mense al slaap. Wanneer dit stil is, spring hy van die vensterbank af. Rats kruip hy deur sy gaatjie in die deur, 'n gaatjie wat hy self daardeur geknaag het, sodat hy daardeur kan loer. Wanneer hy binnekom, spring hy van kas tot kas. Hier knaag hy aan 'n aartappel, daar laat hy sy voetspore in die meel agter. Wanneer iemand skielik die lig aansit, is dit woets en hy's uit by die deur. As jy mooi kyk, sal jy hom vanaand weer sien wanneer hy kom kuier. Maar jy sal moet fyn luister om hom te hoor, want hy is so stil soos 'n muis. Wat nog? Vra Annabel. Kom ons dink, hoe maak die muis in die kombuis nog? Knibbel hy miskien 'n gaatjie deur die ontbytpap? Hoe lyk 'n muis wat vinnig hardloop? Sst, bly gou so stil soos 'n muis. Wys vir my hoe lyk 'n muis se ore? Teken dalk die muis se voetspore. Hierdie muisie kan doen net wat jy jou kan verbeel.